dag vol stof en fietsry. 'N Aktiwiteit wat die kinders dalk nooit saam met hulle eie pa sal ervaar nie. En daarom gryp The Character Company in. Seuns word groot met daai gevoel van ek is nie goed genoeg nie. Kom ons sy pa nie betrokke in my lewe nie. En ek dink dit het 'n baie groot impak soos hulle ouer word. En ook sodat seuns kan besef dat ons het 'n verantwoordelikheid teenoor vrouens en kinders in ons land om hulle beter te hanteer. Elke sessie of kamp begin met buitelug aktiwiteite soos rotsklim, swem of fietsry. Maar later is daar interpersoonlike sessies met die mentors waar elke kind se vrese getakel word. Die seuns sê hulle leer baie. We learn courage, self-discipline, kindness, respect, thank you, and honesty. What was that? Honesty. Ons sien daai stelselmatige verandering, net 'n bietjie meer van ek begin verstaan wie ek is, ek verstaan my rol. Die vyf waardes waarmee ons werk, as ons meer daaroor praat en hulle vertel daarvan, jy kan sien hoe hulle begin om daai goeders toe te pas in hulle lewens. Van Schalkwyk sê daar's veral ook 'n behoefte op die platteland vir organisasies soos hierdie. Hy vra dus dat mans van Kakamas tot Kalvinia en Kaapstad met hom in verbinding tree om takke van The Character Company landwyd op die been te bring. Daniela van Heerden, Enies, Johannesburg.